Regters hoofstuk 18 Israel het nog nie 'n koning gehad nie. Die stam Dan was op soek na grond om op te woon. Hulle het in daardie stadium nog steeds nie hulle eie grond gehad nie. Die mense van Dan het 5 sterk mans uit hulle stam gekies. Hulle het die mans van Sora en Ehal af uitgestuur om vir hulle 'n grond te gaan soek. Hulle opdrag was: gaan verken die land Alê toe in die jewels aan Ifraim by Micha se huis uitgekom. Daar het hulle die nag oor gebly. Hulle het in Micha se huis die stem van die Luffie herken. Hulle het hom eenkant toe geroep en vir hom gevra: "Hoe het jy hier uitgekom? Wat maak jy hier? Waar hou jy hier?" Hy vertel hulle toe dat hy 'n ooreenkoms het met Micha. "Hy het my gehuur. Ek is sy priester." Hulle het toe vir hom gesê: "Vand uit by God of ons reis voorspoedig gaan wees." "Wees gerus," het die priester vir hulle gesê. "Die Here gaan saam met julle op julle reis." Die vyf mans het toe vertrek. Hulle het in Lajos aangekom. Hulle het gesien dat die inwoners, net soos die mense in Sidon, rustig daar bly. Hulle was rustig en vrede saam. Helaan was vragbaar en hulle het nog kort gekom nie. Hulle was vier van Sidon af en het geen bondgenote naby gehad nie. Hulle is toe terug na Sora en Estahol. Hulle stamgenote het hulle toe uitgevra. "Het jy iets gesien?" Toe antwoord Helaan, "Kom ons trek so intoe. Ons het die land gaan bekyk. Dit is baie mooi daar." Julle moenie nog sit en wag om die land te gaan inneem nie. Jullie sal afkom op mense wat houtgerus daar bly. God gee vir julle 'n oop en vrugbare stuk grond. Dit is 'n plek waar daar nie 'n gebrek aan enigiets is nie. Van die Daniëte het 600 geofende soldate uit Sora en Estah vertrek. Hulle het opgetrek en kamp opgeslaan Wes van Kiriat Jearim in Juda het voort vandag nog, maar gaan dit dan genoem. Vandat hy hulle deur die jebuels van Ephraim getrek en by Micah se huis uitgekom. Die vyf mans wat Laius gaan verken het, het vir hulle makkers gesê: "Weet julle dat hier 'n heilige tempel asmit as kouer kleed afgodsbeeldtjies en 'n godspeel. Julle weet wat om te doen." Hulle het daar afgedrei na Micah se huis, toe waar die lafiet gebly het. Halleluja vriendelik gegroet. Die 600 gewapende soldate het buite by die deur gaan staan. Die vyf mans wat hy lank gaan verken het, het in die huis ingegaan en die godsbeeld en die afgodsbeeldjies en die skouwerkleed gevat. Die priester het by die deur gestaan. Toe hy sien wat die vyf mans doen, het die priester vir hulle gevra: "Wat maak julle?" "Plysstal," het hulle vir hom gesê. "Hou jou mond." Kom Saai met ons dat jy ons raadgewer en priester kan wees. Wat is vir jou beter, om een man se priester te wees of om 'n priester te wees vir al die mense van 'n stam in Israel? Die priester was heeltemal insikkelik om Saai te help te gaan. Hy het die skouerkleed, die afgodsbeeldjies en die godsbeeld saamgevat. Hulle het toe weer ingedraai in die pad en verder gereis. Hallela Hy kaners en alafeia en besittings op die voorpunt gesit. Toe hulle al 'n wen weg is van Migga se huis af, het Migga sy bure bymekaar gemaak en die Daniete agter nagesit. Toe hulle naby kom, het hulle na die Daniete geroep. Die mense dan het dan omgedraai en vir Migga gevra, "Wat is dit nou met jou dat jy mense teen ons wou mekaar gemaak het?" Migga sê toe vir hulle, Ook kan hulle nog vra wat is dit met my? Julle het my afgehoorde wat ek vir my gemaak het en 'n priester s'n met julle gevat. Ek het niks oor nie. Die mense van Danhedom geantwoord. Moenie hierop ons kom staan en skreeu nie. Hier is mans met kortiemeere. Net nou vir hulle jou en jou mense aan en maak julle dood. Die mense van Danhedom het verder getrek. Micha het gesien dat hulle vir hom te veel is om aan te val. Hy het hom omgedraai huis toe. So het die mense van daar die beelde gevind wat Miga gemaak het en ook sy priester. Hulle het by laaius uitgekom, by mense wat rustig en hout gerus daarboon. Dit het net tyd hulle egter almal doodgemaak en die stad met vuur afgebrand. Daar was niemand om hulle te red nie. Hulle was ver van Sidon af. Niemand het met hulle 'n aanvalsverdrag gehad om hulle te kom help nie. Dit was op die vlakte by Bed-rego. Die mense van dan het die stad weer herbou en daarin gaan woon. Hulle het die stad geoop na Dan, hulle voorstamvader, een van die seuns van Israel. Die plek se naam was egter veroorlaaiis. Die mense van Dan het die afgodsbeeld vir hulle daar opgerig. Jonatan, die seun van Gershom, 'n afstammeling van Moses en sy nageslag Pas die priesters vir die stam daan. Dat het so gebly totdat dan in ballingskap weggevoer is. Solank as wat God se heiligdom in Silo was, het dan hulle eie afgodsbeeld aanbid wat Micha gemaak het.